Hallo maatjie, het is lekker om terug te wees. Goed, jy, we gaan gesels oor vandagse vorms. En ons praat vandag oor die vierkant en die reghoek. En ons het al hier gesels, so jylle sal alles onthou wat ek laatst gesê het. So juffrou gaan net gauw vinnig vir jylle weer vertel, dat jylle mooi kan onthou. Hierdie is een vierkant. Sê saam met my vierkant. Vierkant, baie mooi. Kom ons tel gauw hoeveel hoeken hy het. 1, 2, 3, 4. 4 hoeken. Kom ons tel gauw die sye. 1, 2, 3 en 4. Hy het 4 sye en 4 hoeken. Oké, okay, en dan, die ander ding wat baie belangrijk is van die vierkant, elke sy is ewe lang. Dat is sy. So hierdie is net so lang soos hierdie, is net so lang soos hierdie, is net so lang soos hierdie. Dit is jou vierkant. Baie mooi. Jy vraag gaan nou om teken, ons gaan hom nou saam teken. Die ander vorm wat ons vandag oor praat is een reghoek. Sê saam met my reghoek, reghoek. En jy vraag sê altyd, om julle te herinner, reghoek en rugbyveld, begin met die selle klankie, reghoek en rugbyveld, want reghoek lyk soos 'n rugbyveld. Kyk, hier is ook, kom ons tel gauw die hoeken, 1, 2, 3, 4, en ons tel gauw die sye, 1, 2, 3, 4, so, daar is 4 sye en 4 hoeken. Skies, hier vir het gauw gehoes, so daar is 4 hoeken en 4 sye. Dieselfde as die vierkant. So hy het albei 4 hoeken en 4 sye. Maar, kom ons kyk gauw. As hulle ons hulle boop mekaar sit. Wat sien is langer? Wat sien steek uit die onder? Die groene is langer. Baie mooi. So die reghoek het 2 kortkante. Daar is sy kortkant. Hier is sy kortkant. En 2 lang kante. Oké, okay, 2 kort sye, daar is een kort sye, daar is een kort sye, en 2 lang sye, lang sye. Die reghoek, al 4 sye is ewe lang. Dat is sy. So die een wat langer is, is die reghoek, baie mooi. Goed, nou gaan juffrou probeer om vir julle dit te teken, so julle kan maar net gauw hier loer. Oké, okay, ek gaan 'n bladsy vat, wat jy nodig het is 'n bladsy. En een inkleer potlood of een kruid of een vetkruid, wat vir jou makkelijker is. En dan gaan ek hom net gauw so vat. Goed, onthou hy het, kom ons teken gaan eerst die vierkant. So hy het 4 kolletjies, ons gaan 4 kolletjies teken. En hulle moet, jy kan enetjie daar teken. Dan teken jy enetjie daar. Dan enetjie onderom. En dan enetjie daar. Amper soos asof jy 'n vierkant gaan teken. En onthou, probeer hulle ewe lang maak. En dan kan jy hulle net so aan mekaar vastmaak. En dan het jy 'n vierkant. Goed, onthou, ons oefen dit, dit is nie perfect nie. Dan gaan ons gauw die reghoek teken. Die reghoek, so, kyk vir jou vierkant. So die boonste 2 kan jy dieselfde maak. Kyk, dit is omtrent, daai is omtrent dieselfde as die. Dat is hy, baie mooi. Maar hierdie sy gaan baie langer wees. Kom, ons maak hom sommer lekker lang. Oepsie, ek teken hom sommer. Ons maak hom sommer lang. Laat sê, ons maak die kolletjie daaronder. Nog 'n kolletjie. So hierdie sy is baie, oeps, hy het nou bietjie skeef gegaan, skies. En daar, so skies, jy verteken met 1 hand. So bietjie trikkie, ek gaan nou my kolletjies groter maak. Daar is sy. So my reghoek, daai stukkie is dieselfde as die stukkie, maar hierdie stukkie is korter en hierdie stukkie is langer. So hierdie is my reghoek en daai is my vierkant. Goed, wat jy nou kan doen om te oefen, jy kan jou bladsy vol reghoeke en vierkante teken en dan kan jy nou net terugkom. En jy kan vir mama gaan wys of vir juffrou wys as jy vir my 'n fotootjie wil stuur. Goed, gaan doen gou daai. Ek gaan dit ook doen, dan praat ons nou weer. Oké, okay, maatjies, daar is my bladsy. So ek het klaar om gaan teken vierkant, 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 reghoek, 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 reghoek. Daar is hy. En as jy wil, kan jy hulle gaan inkleer. Goed, oké, okay, maatjies, hier is nou weer terug. Ons gaan gesels oor kleure.
Tata.